Goeiedag mense, vandag se inspirasie 1 Korintiërs 7 vers 5. Hy sê: "Onttrek julle nie aan mekaar nie, behalwe met wederwysige ooreenstemming vir 'n tyd lank om julle aan vas en gebed te kan wy, en kom weer by mekaar sodat die Satan julle nie in versoeking bring deur julle gebrek aan selfbeheersing nie." Dis vir my baie belangrik om hierdie vers, is eintlik 'n diep vers en gelukkig is meestal nou maar volwassenes wat kyk na my goed. Ek wil hê jy moet gou iets verstaan. Hierdie gaan oor in die huwelik. Baie keer dan voel die vrou, ag, ek is nou net nie in die mood nie, en sy bly weg van haar man af, want sy voel net nie reg nie. So hy moenie toenadering soek nie. Kom ek sê vir jou, jy dryf jou man in die hand van 'n in die hande van 'n ander vrou. Andersom ook. Mans, as jy nie jou vrou gelukkig hou nie, as ander mans wat dit gaan wil doen. Hoor vandag wat ek jou sê. Paulus skryf hier en hy sê moenie mekaar wegstoot nie, want die duiwel gaan tussenin kom. Hy sê behalwe met wederwysige ooreenstemming. Wat beteken jy stem saam en sê kom, ons gaan nou vir 'n tyd die Here soek. So gee my net bietjie kans, ek so op 'n tyd van afsondering. En dan kom weer by mekaar. Ek wil gou vandag vir jou sê, jou intieme lewe is die gom van die huwelik. Dis die sement waarop die stene gebou word. Pas mekaar op sodat ons nie hoef te gaan soek buitekant vir iemand anders wat daai behoefte vervul nie. Ek hoop die Here seën u en maak dit vir u oop. Amen.